Baie welkom by ons aanlyn erediens van Robertson Moedergemeente hier op Sondag 25 Julie 2021. Is lekker koud hier waar ek sit. Ons berge is wit van die sneeu en ons is so dankbaar daaroor. Dis eintlik so 'n goeie seisoen. Is jy nuut by ons in ons aanlyn gemeenskap of selfs hier in ons Robertson gemeenskap? Ons wil graag van jou weet. So stuur vir ons 'n e-pos. My e-posadres is op die skerm. Jy is welkom om vir ons 'n e-pos te stuur sodat ons jou kan verwelkom en met jou moeite kan maak. As jy ook 'n bydrae wil maak tot ons gemeente se fondse, dan is jou kollekte of vir jou kollekte, dan is die inligting ook beskikbaar. Ons doen hierdie erediens op 'n manier dat jy tog 'n interaksie het met ander gelowiges. So as jy nog nie 'n klein groepie gevorm het met jou WhatsApp kontakte nie, met of jou kollegas of jou familie of wat ook al, dan is jy welkom om dit weer te doen of dit nou te doen. En dan aan die einde van ons diens gaan ons 'n paar vragies vra, net so 3 vrae wat jy as 'n groep dan kan hanteer en hierdie week die gesprek kan lewend hou oor dit wat die Here dan nou vandag op jou hart kom lê. So jy is regtig welkom, daai vrae gaan aan die einde gaan dit deurgesit word. Dan as 'n next step van hierdie boodskap het ons vandag 'n gebedsuitreik of eintlik 'n uitry. Ons ry in ons gemeenskap en ons gaan bid by strategiese plekke. As jy saam met ons wil ry, dalk in jou eie dorp of waar jy ook al inskakel of hier in Robertson, dan is jy welkom om die link te druk en by die Google Drive uit te kom waar die inligting van die gebedsuitreik dan vir jou gegee word. So ons is opgewonde oor die initiatief en ons glo dat wanneer ons as gelowiges saam bid dat die Here na ons luister. Dit is eintlik van die boodskap van 2 Kronieke 20 wat ons vandag gaan lees. Mag die Here ons baie seën as ons dit doen. Kom ons bid saam. Kom ons vra die Here se seën. Here, as ek vandag in hierdie leë, koue kerk kom sit, dan verlang my hart na die gemeenskap van gelowiges. My hart verlang daarna om saam met die mense van Robertson te kan koffie drink en te kan worship, Here. En my gebed is, Jesus, dat U ons land sal stabiliseer sodat ons gelowiges weer op so 'n plek kan kom. My gebed is, Here, dat U kerk sal onderhou, dat U die gelowiges waar hulle ook al is in die dorp of waar hulle ook al inluister, Here, dat U elkeen se hart sal vashou, se gedagtes sal rig op U en hulle die vermoë sal gee om regtig in geloof alleen op U te vertrou. Dis ons gebed, Here. As ons vanoggend die storie van Josafat gaan lees, dan bid ek, Here Jesus, dat U sy geloofsmoed ook sal oordra na ons toe. Dat ons nie na mekaar of na die wêreld sal kyk nie, maar dat ons sal opkyk na U in hierdie krisis. Ons bid dit in die naam van Jesus alleen. Amen. Ons het die afgelope paar weke het ons gesels oor gebed en ons het die Onse Vader gevat en lekker deur hom gestap en is wonderlik hoe die Here werk, want op 'n stadium in laasweek het die Here die storie van Josafat in 2 Kronieke 20 op my hart kom lê. En as mens daai storie lees, dan is dit eintlik half 'n volgende tree van hoe gebed ook prakties in ons lewens dan nou uitspeel. Nou sien, in die einde van Julie 2021 het Suid-Afrika 'n bonatuurlike wonderwerk nodig. Die pandemie van die koronavirus is besig om baie vinnig soos 'n veldsbrand te versprei in hierdie derde vlaag en dit kom nou vir baie van ons baie naby. Met die onluste en die korrupsie en die geweld en die wetteloosheid die afgelope paar weke is ons land regtig in 'n krisis. En het ons nodig om 'n nuwe perspektief te kry op dit waarmee God besig is. Ons het 'n nuwe perspektief nodig van ons wêreld, maar ons het ook 'n nuwe perspektief nodig van ons as gelowiges. En daarom glo ek het die Here die storie van Josafat in 2 Kronieke 20 op my hart gelê. Dis 'n storie van 'n man wat 'n krisis beleef het. Hy en sy volk, 'n hele volk, 'n groot skare wat almal geraak word deur 'n geweldige krisis en wat die vermoë gehad het
om God in te nooi in hierdie krisis, sodat God beheer kon neem en hy vanuit sy geloof noodwendig op God kon kyk. Dis 'n tipe Bybelse hulp wat ek dink ons in ons huidige situasie regtig van waarde vir ons kan wees. Josafat, voor ons sy storie gaan lees, net so 'n bietjie agtergrond. Josafat was die vierde koning van Juda, van die Suidryk. Nou net om die storie weer bietjie op te tel, julle onthou dat Saul die eerste koning van Israel was en toe daarna kom Dawid. En Dawid se seun Salomo het by hom oorgeneem. Maar as gevolg van Salomo se sondes het die ryk geskeur in die Noordryk en in die Suidryk. Die Noordryk was die 10 noordelike stamme van Israel met Samaria as die hoofstad en die Suidryk was die 2 suidelike stamme van Israel met Jerusalem as die hoofstad. En in die Suidryk was dit dan Salomo en toe Rehobeam en toe Abia en toe Asa en toe koning Josafat. Josafat was 'n gelowige man. Hy was 'n regverdige koning. Hy het die volk teruggebring na die wet van die Here toe. Josafat se naam beteken die Here regeer. En deur sy regering kon die Here regeer. Maar natuurlik was hy ook maar net 'n mens en 'n feilbare mens. Hy het byvoorbeeld dinge gedoen wat nie noodwendig goed was nie, en wat 'n klat op sy regering gegee het. Een so ooreenkoms wat hy aangegaan het was met die koning van die noorde, Agab. Hy het sy seun, Josafat, het sy seun met die dogter van Agab laat trou, Atalia. En dit het 'n slegte naderdraai vir die volk gehad, want Agab was 'n Baal-aanbidder en Josafat het toegelaat dat daar 'n vermenging van godsdienste kon kom binne hierdie kultuur. En dit het 'n slegte naderdraai gehad. In 2 Kronieke 20 speel daar dan 'n krisis af in hierdie tyd van Josafat se regering. En so groot krisis dat sy hele volk daardeur beïnvloed was. En dit was vir Josafat die enigste uitweg om op te kyk na die Here toe en God in te nooi in hierdie krisis sodat God beheer kon neem. En ek dink dis 'n tydige woord vir Suid-Afrika. Ons het 'n krisis wat almal van ons, deur die bank, oud, jonk, almal word geraak deur hierdie krisis. En in die voorbeeld van Josafat, dink ek dis nodig om te sê, Here, ons het nie die vermoë nie. Here, ons het nie die krag om hierdie vyand te weerstaan nie. Ons kyk nou na U. Kom ons lees sy storie. Ons gaan dit so puntsgewys lees en bietjie net eers gesels en dan verder lees. Ons tel die storie op by 2 Kronieke 20 vers 1. Ons gaan lees van vers 1 tot 6. Later het die Moabiete en die Ammoniete en saam met hulle 'n groep Meuniete 'n veldtog teen Josafat begin. 3 nasies wat optrek teen Josafat. Josafat het berig gekry, 'n groot menigte van oorkant die dooie see, van Edom af, het teen hom opgetrek. Hulle is al by Gassasin Tamar, dit is Engedi. Josafat was bang en het by die Here hulp gesoek. Hy het 'n vasdag in die hele Juda uitgeroep en die Judeërs het bymekaar gekom om die hulp van die Here te vra. Uit al die stede van Juda het hulle gekom om die Here se hulp te vra. Josafat het opgestaan in die gemeente van Juda en Jerusalem, in die tempel, reg voor die nuwe voorhof, en hy het gebid. Ons gaan nou sy gebed lees. As ons dan nou praat oor Josafat, dan besef ons dat 'n goeie koning aangeval word. Dis die krisis wat ons tref. Ons kan amper half hier kom sê dat ons ook deur krisisse oorval word. Die krisis in Josafat se geval was 'n 3 nasie aanval, 'n 3 nasie oorlog wat gaan gebeur. Maar die punt is dat ten spyte daarvan dat Josafat 'n regverdige koning was, 'n goeie gelowige mens was, het hierdie krisis oor sy pad gekom.
En dis wat ons moet hoor. Dis miskien nodig om van die begin af weer te kom sê dat slegte goed gebeur ook met goeie mense. Dat nie een van ons kan verstaan hoekom 'n pandemie soos hierdie oor ons wêreld uitgebreek het en hoekom ons ook daarin deel het nie. Nie een van ons het noodwendig die antwoord wanneer dit kom by hierdie pandemie of die krisis of die siekte wat volg hierdeur nie. Behalwe is om te sê dat ten spyte daarvan dat ons goeie, gelowige, regverdige mense is, ons ook blootgestel is aan die onheil van die wêreld. Miskien is dit nodig om in 2021 weer vir mekaar te sê dat onheil nie God se plan was nie. Dat God nie die outeur is van al die slegte dinge wat in die wêreld gebeur nie. En dat hierdie virus en die gevolge van die virus was nie God se idee nie. Natuurlik is dit nodig om dit weer te beklemtoon, dat dit deel is van die gebroke wêreld. Dat ons leef in 'n wêreld waar sonde hoogtyd vier. En dat die sonde se gevolg die dood is. Dis wat Romeine sê. Dat as gevolg van die sonde is ek en jy blootgestel aan al die slegte goed en ook blootgestel aan die dood. Siekte en die swaar kry kom nie van God af nie. Maar die feit is, God het 'n plan gemaak. Die feit is, God het gesê, dit moenie so wees nie. God het gesê, hierdie moenie jou realiteit wees nie. En God het sy seun in die wêreld ingestuur. En God het Jesus laat sterf in ons plek. Ek lees vanoggend weer 2 Korintiërs 5 vers 21. Christus het hom, wat sonder sonde was, juis as 'n sondaar behandel, sodat ek en jy, deur ons verbondenheid met God, ons verhouding met God, ons geloof in God, vrygespreek kon word. Die antwoord wat God op die onheil, op die siekte, op die swaar kry van hierdie wêreld gehad het, was die offer van sy eie seun, Jesus Christus. Dis die belangrike. So ten spyte van die krisis, ten spyte van die omstandigheid en die moeilike omstandigheid, het God sy seun gestuur. God het 'n plan gemaak. Jy sien, ek dink in hierdie tye is daar te veel mense wat dink dat hulle sonder God kan klaarkom. Dat hulle self hulle situasies kan uitwerk, dat hulle self hulle krisisse kan oplos. Maar ons kan nie. In 2021 moet ek en jy weer by 'n punt kom wat ons sê, Here, ons het U nodig. Ek kan nie my lewe self leef nie. Ek kan nie die redder van my eie heil wees nie. Ek het Jesus nodig. Hierdie wêreld is te swaar vir my. Hierdie onheil en die swaar kry en die teleurstelling van hierdie wêreld en die gewig van die sonde in hierdie wêreld is eenvoudig net te veel. Ek kan nie dit sonder U doen nie. Ek het U nodig. Josafat se storie kom leer ons dat slegte goed gebeur ook met goeie mense. En in Josafat se situasie word sy krisis, net soos ons krisis, uitgebrei na almal toe, want almal word geraak deur hierdie aanval. Dis 'n drie nasie aanval op Juda, op die Suidryk, op Jerusalem. Drie nasies wat opruk om hierdie stad te kom beleer en te beleg en te vat wat hulle nie eintlik toekom nie. Ons kan so goed daarmee assosieer. En almal in die volk word daardeur beïnvloed. Almal, die hele volk, word daardeur beïnvloed. Die aanval beteken dood en hongersnood. Dit beteken moontlike slawerny. Dit beteken beslis verlies. En daar's nie een mens wat uitgesluit is van dit nie. Dit klink bekend, want dit is ook ons situasie. Dit was 'n donker tyd vir hierdie koning. Hierdie koning het regtig moeilike besluite gehad wat hy moes neem. Vers 3 sê, Josafat was bang. Ek interpreteer dit dat Josafat onseker was. Dat hy nie geweet het hoe hierdie situasie gaan uitspeel nie. Dat hy onseker was, dat hy bang was.
Jy weet, ek weet nie of dit vir jou ook 'n donker tyd is nie. Maar ek het hierdie donker tyd onlangs in my eie persoonlike lewe gevoel. Toe ek laas week moes saamstap met my eie ouers, wat ook gehospitaliseer is as gevolg van hierdie virus. My ma wat 'n beroerte gehad het, my pa wat later ook gehospitaliseer is, en God dank kan ek vandag vir jou sê, hulle is terug by die huis en dit gaan goed met hulle. Maar daar is soveel ander wat werklik siek is. Nie net in ons eie gemeenskap, nie, maar in ons hele land. Naby aan my, dis 'n donker tyd vir ons. Dis onseker. Maar lees vers 3 verder. Josafat was bang en het by die Here hulp gesoek. Jy sien, hy kyk nie links en regs na hoe ander mense hierdie siekte of hierdie krisis hanteer nie. Hy kyk op. Hy verskuif sy fokus vanaf mense en van dit wat ander mense dink en doen na God toe. Hy's bang, maar hy gaan soek sy hulp by die Here. Hy besluit om sy volle vertroue in God te plaas. En dan doen hy dit groter, verder. Hy brei dit uit en hy roep die hele volk van Juda saam in Jerusalem. Hy sê, kom uit die platteland uit, kom uit al die stede uit, kom na Jerusalem toe, kom na die tempel toe en kom staan voor die Here. En die hele volk kom dan. En dit is eintlik strategies baie goed, want dit is nie net 'n saak van dat al die sterk en weerbare manne in een plek moet wees nie, dit is ook 'n geestelike aksie. Want die hele volk is daar. Vers 13 sê die hele Juda en hulle afhanklikes, vrouens en kinders het daar voor die Here gestaan. Is dit nie mooi nie? Hy roep almal en dan vas hulle. Hulle bid. Hulle staan voor die Here en hulle sê ons is afhanklik van U. Ons kan nie hierdie krisis op ons eie doen nie. Ons kan nie, ons het nodig om heel eerste voor U te kom staan. Och, dis my mooi. Dis vir my so, so mooi. Jy sien, Josafat besef 'n baie waardevolle ding. Hy besef dat God groter is as sy vyand. Dis wat hy besef. Hy besef dat al is hierdie vyand 'n drie nasie vyand wat my hele nasie kan uitroei in een oorlog, is God groter as dit. Dis wat hy kom besef. En miskien is dit vir my en vir jou nodig om weer dit vir mekaar te sê, dat God groter is as die krisisse wat ek en jy kan beleef. En jy sien ons moet dit glo. Ek glo vas dat God groter is as hierdie virus. Ek glo dit my hele wese. Ek glo dat die ewigheid wat God vir ons bewerk het, groter is as die tydelikheid van hierdie wêreld waarin ons leef. Ek glo dat die vastigheid van die hemel en die heerlikheid waantoe ons op pad is, 'n groter realiteit is as die realiteit van korrupsie en van geld wat gesteel word en van onluste en van geweld wat in ons wêreld uitbreek. Ek glo dit met my hele wese, my vriend, dat hierdie 'n tydelike lewe is, maar dat God vir ons 'n ewigheid bepaal het. Dis wat ek glo. God is groter as die vyand. Wat die vyand ook al mag wees. 'n Tweede ding wat ek dink ons in 2021 moet besef, is dat die enigste wapen wat ons in hierdie krisistyd het, is nie mense of wetenskap of die wet, of wat ook al nie. Ons enigste wapen is die eerste twee woordjies van vers 6. Josafat het gebid. Dit is ons enigste wapen. Ons enigste wapen is om tot die almagtige, alwetende en alomteenwoordige God te bid. Kom ons hoor, wat het Josafat gebid? Vers 6 tot 12. Here, God van ons voorvaders, U is God. U heers uit die hemel en oor al die koninkryke van die nasies. Uit U hand kom die mag
en die krag. Niemand kan teen U stand hou nie. Dit is U, ons God, wat die vroeëre inwoners van hierdie land voor U volk Israel uitverdryf het en die land aan die nageslag van die vriend Abraham as 'n blywende besitting gegee het. Hulle het hulle hier gevestig en hier vir U naam 'n heiligdom gebou en gesê, as U 'n ramp oor ons bring, of 'n oorlog om ons te straf, of pes, of hongersnood, sal ons voor hierdie tempel kom staan, voor U, want U naam is in hierdie tempel, en ons sal na U om hulp roep uit ons nood. Hoor dan en help ons. Nou het die mense van Ammon en Moab en die Seirberge gekom. U het Israel met sy trek uit Egipte nie toegelaat om in hulle gebied te kom nie. Die Israeliete het daardie mense vermy en hulle nie uitgeroei nie. Maar nou vergoed hulle ons deur te kom en ons uit U besitting te wil verdryf wat U aan ons gegee het. Ons God sal U hulle nie straf nie, want ons het nie die krag om hierdie groot menigte wat teen ons optrek te weerstaan nie. Ons weet nie wat om te doen nie. Ons oë is op U gerig. Jo, in die teenwoordigheid van die volle volk, die hele Juda, kom bid Josafat hierdie krisisgebed. Jochen is vir my mooi. Dis 'n krisisgebed, maar is eintlik 'n aanbiddingsgebed. Dis eintlik 'n gebed van totale aanbidding, van totale oorgawe. Dis 'n gebed wat sê, Here, soos nog nooit het ons U nou nodig. Dis 'n gebed wat sê, Here, uit ons eie uit kan ons niks hiervan doen nie. Dis 'n gebed wat sê, Here, ons het nie die krag nie, ons het nie die insig nie, ons het nie die stamina nie, ons kan dit nie op ons eie doen nie. Dis 'n gebed wat sê, Here, net U het die krag. Dis 'n gebed wat sê, net U, Here, kan hierdie oorlog, kan hierdie krisis kom ontlont. Dis 'n gebed wat sê, Here, heel hartig kyk ons net na U, glad nie na onsself nie. Daar's sewe dinge of sewe eienskappe van Josafat se gebed wat vir my kom sê dat sy gebed ten volle op God vertrou. Die eerste eienskap is hy bid met geloof. Hy bid met geloof. Joeg, vers 6 is eintlik die teken daarvan. Hy sê, U heers uit die hemel oor al die koninkryke van die nasies. Uit U hand kom die mag en die krag en niemand kan teen U stand hou nie. Hy het ten volle geloof in God. En jy sien, vrees en geloof staan teenoor mekaar. Vrees kan nie saam met geloof nie, of althans geloof kan nie in die teenwoordigheid van vrees staan nie. En Josafat kom wys ons in hierdie geweldige vreesagtige krisis, dat hy staan met 100% volle geloof. Sy geloof is nie op mense nie. Sy geloof is nie op sy weerbare manne nie. Sy geloof is nie op die kennis van die raadgewers rondom hom nie. Sy geloof is alleen op God. Hebreërs 11 vers 6 sê, as 'n mens nie glo nie, is dit onmoontlik om te doen wat God wil. Wie tot God nader moet glo dat hy bestaan en dat hy die wat hom soek beloon. Ek hoor 'n storie dat D.L. Moody se gunsteling teksvers was Jesaja 12 vers 12. God is my redder, ek vertrou op hom, ek is nie meer bang nie. Die Here my God is my krag en my beskerming, hy is my redder. Nou die storie gaan, dat D.L. Moody het geglo, dat in jou geestelike reis kan jy of eerste klas reis, of jy kan tweede klas reis. As jy 'n tweede klas geestelike reisiger is, dan sê jy, wanneer ek bang word, sal ek op die Here vertrou. Maar 'n eerste klas reisiger sê, ek vertrou op die Here. En daarom sal ek nie vrees nie. Ek het volle vertroue dat God groter is as my vyand. En daarom sal ek nie vrees nie.
ek bly glo. Dis wat Josafat gedoen het. Hy bid met volle geloof. Die tweede eienskap van sy geloof of van sy gebed is dat hy onthou God se getrouheid uit die verlede uit. Hy onthou die prentjie van hoe God sy volk gesorg het en hoe God sy volk uit Egipte uit, uit die land van slawerny uit gered het. Hy onthou hoe God Jericho se mure laat val het. Bonatuurlik hoe God voorsien het, hoe God die vyande van Israel voor hulle voete uit laat weggaan het. God wat voorsien het. En in hierdie gebed kom verklaar Josafat eintlik dat God nog steeds dieselfde is, dat God dit nog steeds kan doen. Jy sien, hoekom sal God verander? Ons wêreld verander, maar God kan nie verander nie. Dit sê Hebreërs 13 vers 8. Jesus Christus is gister en vandag dieselfde en tot in ewigheid. God gaan nie verander nie. So die verlede is dalk wat dit is. Maar God gaan nog steeds, soos wat hy in die verlede voorsien het, gaan God nog steeds voorsien in die toekoms. Dis wat Josafat ons kom leer. Dis die gelowige gebed om te sê, Here, U het in die verlede gedoen, U gaan en U kan dit weer doen. Die derde eienskap van sy gelowige gebed is dat Josafat herinner God aan die verhouding wat hulle het. Want hy kom sê, U is ons God. U is die God van ons voorvaders. Dis 'n persoonlike gebed. Hy weet dat God die skepper is, dat God verantwoordelikheid neem vir ons as mense. Hy weet dat God is ons pa. Ons het dit gepreek in ons reeks oor die onse vader. Hy is Abba, hy is ons vader, hy is persoonlik by ons betrokke. Ons is aangeneem uit die wêreld uit en ingelyf in sy familie. God sorg vir ons soos wat hy vir sy eie kinders sorg. Die vierde eienskap van die gebed is dat Josafat staan op God se beloftes. Vers 9 gaan jy sien, is in aanhalingstekens, en dit is 'n belofte wat God gegee het in Salomo se tyd, dat God teenwoordig is, dat God hier is, 'n belofte, dat kom oorlog, kom hongersnood, kom pes, kom wat ook al, God is in sy naam verbind aan hierdie mense. God se tempel is 'n tempel van God se teenwoordigheid. Dis 'n simbool van God se verbond wat hy met hierdie volk het. En daarom is God hier. God se woord is die belofte van sy teenwoordigheid. En daarom kan ek en jy ook in hierdie tyd kom sê ons staan op God se beloftes. Ons staan op God se naam, God se hele identiteit wat in ons wêreld en in hierdie situasie nog steeds net so van krag is. Die sesde ding is, die vyfde ding is, Josef erken ook sy onvermoë. Hy sê in vers 12, ons het nie die krag om hierdie groot mense, hierdie groot menigte te weerstaan nie. Ons weet nie wat om te doen nie. Jy sien, dit is presies die geloof wat God wil hê, wat God wil hoor. Hy wil hê, ons moet ons afhanklikheid van hom bely. Maar hoor mooi, dis nie God wat dit nodig het om te hoor nie, dis ek en jy wat nodig het om dit te hoor. Dis ek en jy wat nodig het om te verstaan dat ons nie die vermoë het nie. Dat ons afhanklik is van die groot en almagtige hand van God. Dis die nederigheid wat God wil hê, ons moet openbaar. Dit kom openbaar Josafat. Spreuke 3 vers 34 sê iets van God wat die hoogmoediges weerstaan, maar die genade wat hy aan die nederiges kom wys. Onthou, ek wil jou uitnooi, ek het nog daai boekie van Andrew Murray, Humility. Kom leen dit. Kom lees weer oor die posisie wat God wil hê ons voor hom moet staan. Afhanklik. Nederig. Soos 'n kind wat sê ek kan nie sonder jou nie. Die sesde ding van Josafat se gebed is dat dit opreg was. Was opreg. Want hy aanbid God. Hy soek God. In hierdie gebed kom hoor ons die kreet van 'n mens wat sê, daar's nie 'n manier dat ek dit op my eie kan doen nie. Ek kan nie
vorentoe gaan sonder U nie. Die sewende ding is sekerlik een van die belangrikste eienskappe van hierdie gebed. Josafat bid met 'n verwagting. Dit is vir my mooi. Vers 12 sê, ons oë is op U gerig. En dan vers 13, die hele Juda het voor God kom staan. En die implikasie wat ons het, die idee wat ons hier kry, is dat hierdie ouens, almal, die hele volk, is hier by die tempel. Hulle staan hier in die voorhof, hulle staan voor die teenwoordigheid van God, en hulle wag op God. Hulle het gekom uit alle dele van Israel. Hulle het gekom na hierdie plek toe. Hulle het gekom om te kom bid. Hulle het gekom om te kom vas. Hulle het gekom om te kom sê, ons kan nie uit ons eie uit hierdie krisis oorwin nie. Ons het nie menslike vermoëns nie. Ons het nie menslike antwoorde nie. Ons is afhanklik van U. En nou wag ons. Ons wag op U ingrype. Dis wat hulle doen. Hulle staan en hulle wag. Joe. En dan gebeur die uitkoms. Van vers 14 af. Lees saam met my hoe die uitkoms van God gebeur. Vers 14. Toe kom die gees van die Here daar in die gemeente. Terwyl die gemeente daar staan. Oor die Leviet. Jagaseel, seun van Sagaria, seun van Benaja, seun van Jeiel, seun van Matanja, uit die nageslag van Asaf. En die gees sê deur Jagaseel, luister mense van Juda, inwoners van Jerusalem, luister koning Josafat, so sê die Here vir julle, moenie vrees nie, moenie bang wees vir hierdie groot menigte nie, want hierdie oorlog is nie 'n saak vir julle nie, Dis 'n saak vir God. Trek hulle môre tegemoet wanneer hulle in die bloeiselpas opkom. Julle sal hulle aantref by die punt van die vallei wat in die Jereel woestyn uitloop. Julle hoef nie te veg nie. Neem net posisie in en staan en kyk na die oorwinning van die Here vir julle. Moenie vrees nie, Juda en Jerusalem. Moenie bang wees nie. Trek hulle môre tegemoet die Here. Sal by julle wees. Toe kniel Josafat, en al die mense van Juda en Jerusalem het voor die Here gebuig en hom eer betoon. Daarna die Leviete van die Kehat en die Korag groepe opgestaan en die Here die God van Israel uit volle bors geprys. Jo, ek is gek hieroor. Want jy sien God se antwoord kom deur Leviet aan hulle. Jagaseel sê, julle pedigree word eintlik genoem. Hy word genoem dat hy die stam van Levi kom. Hy is 'n Leviet, wat beteken dat hy ou is wat uit die stam kom, wat gewoond is aan die tempeldiens, wat gewoond is om in die tempel te werk, wat gewoond is om die offers te bring en die musiek te maak. Maar hy kom uit die stam van Asaf. Hy kom uit die voorgeslagte van Asaf. Nou Asaf is 'n baie belangrike ding om te weet dat Dawid het 'n gebruik ingestel in die tempel of toe nog in die tabernakel dat daar gereelde musiek moes wees, dat daar gereelde lof en aanbidding moes wees. En hy het 3 manne, Asaf, Heman en Jedutun, nê, het hy aangestel saam met hulle families om musiek te maak. Hulle was die voorsangers, hulle was die musiekgroepe in Dawid se tyd. En hulle het heeltyd in 'n vasgestelde rooster, het hulle musiek kom maak in die tabernakel, in die teenwoordigheid van die Here. Hulle opdrag was om heeltyd te sing. Hulle opdrag was om heeltyd die naam van die Here op te hef. Hulle opdrag was om heeltyd God te aanbid. Dit was hierdie 3 families se opdrag. Ons het 12 psalms wat deur Asaf geskryf is in die psalmboek. Dis 'n wonderlike legacy, die tradisie van sangleiers wat vasgesteek het by die volk tot na die ballingskap. En wanneer Jasagiel met hierdie agtergrond waaruit hy dan nou kom, as 'n lofleier, as iemand wat die Here se grootheid besing en sy naam groot maak, wanneer hy dan besig is om
om te sing hier in die teenwoordigheid van die Here, wanneer hy besig is met God se naam groot te maak, om God te worship, dan kom die Gees van God in hierdie krisistyd en praat met die volk deur Jagasiel. Maar hoor nou baie mooi, ons moet oplet, die Gees van die Here was toe nog nie uitgestort nie. Hierdie was 'n besondere en 'n baie unieke inspraak van God se Gees deur Jagasiel. Deur die lofleier, deur die musiek, deur die aanbiddingsliedere wat gesing word. Ook bid vir die Jasagiels van Robertson. Ek bid dat Robertson se Jasagiel sal opstaan en sal begin spreek wat die Here wil hê ons moet hoor. Ek bid dat die land 'n klomp nuwe Jasagiels sal kry en dat Suid-Afrika 'n nuwe manier van lof en aanbidding en worship tot God sal ontwikkel sodat ek en jy wat die volk is wat voor 'n krisis staan weer die stem van die Here sal hoor. En dan kom die woord van die Here en die woord is eintlik geweldig eenvoudig. Die woord is hierdie is nie julle oorlog nie. Die woord is, hierdie is nie 'n saak vir julle nie, Juda. Hierdie is nie julle saak nie, Jerusalem. Hierdie is 'n saak vir God. Hierdie is God wat hierdie battle gaan kom fight. Dis God wat hierdie krisis gaan kom uitwerk. Julle kan net kyk. Julle hoef nie te veg nie. Julle hoef nie te vrees nie. Julle kan net staan, posisie inneem en kyk hoe die Here die oorwinning bring. Dis die woord wat die Here bring. God verwag van hierdie volk om net te kyk. Jo. Maar dis nie niet nie. Want met die uittog uit Egipte het Moses presies dieselfde woord vir die volk gesê. Eksodus 14 vers 13. Moses het die volk geantwoord: Moenie bang wees nie. Staan vas. Kyk hoe die Here julle vandag gaan red. Want soos julle die Egiptenaars nou daar sien, sal julle hulle nooit weer sien nie. Bly julle maar kalm. Die Here sal vir julle veg. Jy sien, miskien is dit God se woord vir ons ook. Miskien moet ons in hierdie krisistyd van hierdie virus en die gevolge van hierdie virus hoor, dat al wat ons moet doen is, ons moet posisie inneem. Ons moet ons laat inent. Ons moet sosiale afstand hou. Ons moet ons maskers dra. Ons moet doen wat ons moet doen, maar ons moet kyk hoe God die oorwinning bring. Hoe God vir ons veg. Dat ons vyand, die gevolge van hierdie virus, nie groter is as ons God nie. Dat ons God, Jahwe almagtige, alomteenwoordige, alwetende God, die skepper van hemel en aarde, dat hy vir jou veg. Dat hy vir jou 'n toekoms het. Dat hy jou op sy hart dra. Dat hy weet van elke deel van hierdie krisis en hoe dit jou beïnvloed. God veg vir jou. Hoor jy Josafat se reaksie, of sien sy reaksie, hy val op sy knieë. Die hele volk buig voor God, toe hierdie woord deur Jagasiel kom. Toe die musiek ophou en die musiekleier sê, dis wat die woord sê, toe's almal op hulle knieë. Soos Maria daai dag in die tuingraf, nie meer face to face nie, maar face to feet met die Here. En meer is dit, vers 19, hulle begin God nog loof, want vers 19 sê, die Korah groepe en die Kehat groepe begin net eenvoudig te sing. Die worship leiers begin net eenvoudig sing. Die aanbidding van God kom net van nature uit, voordat die oorlog nog geveg is, voordat die oorwinning gekom het, begin hulle sing en begin hulle God se naam groot maak. Dis die krag van musiek. Dis wat God wil hê. God wil hê ek en jy moet in geloof gaan verder wandel. God wil hê ons moet opstaan en hom begin loof en prys vir die oorwinning wat hy bring. Al sien ons dit nie nou reeds nie. Al is ons land in chaos. Al is daar hoeveel dinge wat gebeur wat ons nie verstaan nie. Kom ons staan op.
Kom ons loof God se naam. Kom ons handel in geloof. Omdat hy groter is as dit wat ons sien. Omdat ons dit weet. Dit was die woord wat die Here deur Jesajael gegee het. Maar hoor nou die volgende môre. Ons stel die storie op in vers 21. Josafat het met die volk oorleg gepleeg en toe sangers laat plek neem voor die gewapende manne. Hulle het vooruitgeloop in hulle gewyde klere en die Here geloof met die woorde, loof die Here aan sy liefde is daar geen einde nie. Psalm 136. Juist toe die sangers met die lofprysing en gebed begin, het die Here onverwagte aanvalle bewerk op die Ammoniete, die Moabiete en die mense van die Seerberge wat in Juda opgetrek het. En hulle die een nederlaag na die ander gelei. Toe val die Ammoniete en die Moabiete die inwoners van die Seerberge aan en spaar niemand nie en roei hulle uit. En toe hulle klaar was met die inwoners van Seer, het hulle mekaar begin uitdelg. Toe die Judeërs by die uitkykpos teen aan die woestyn kom en aan die magtige vyand soek, lê daar net lyke op die grond. Daar was nie een oorlewende nie. Want God het vir hulle geveg. Toe hulle daar kom met hulle musiekspanne. En hoor dit, die lofleiers, ewe met gewyde klere, was voor die ouens wat gestap het met die wapens. Dit was eerste die lof, dit was eerste die aanbidding, dit was eerste die grootmaak van die grote God. En dan die ouens wat kom met wapens om skynbaar te kom veg. Dis die onverwagte aanvalle wat bewerk word toe die volk begin sing. Toe die volk God se grootheid begin prys. Dieselfde gebeur met Petrus, toe hy in die tronk is, in Handelinge 12. Toe die volk, toe die gemeente begin bid, God se naam begin aanroep, toe stuur God 'n engel om Petrus te bevry. Dieselfde gebeur met Paulus en met Silas in die tronk in Handelinge 26. Toe hulle in die middel van die nag in die tronk sit en God begin loof en prys, toe kom die aardbewing wat die wêreld skud en al die gevangenes laat vrygaan. Dis die krag van my en van jou lof in ons gemeenskap van gelowiges. Saam met mekaar, met ons gewyde klere aan, voor die ouens wat stap met die wapens. Wanneer ons met lof in die krisis inbeweeg, maak God ons los. God is 'n bevryder. God is 'n liberator. God is die een wat ons wil restoreer. God is die een wat ons wil 'n toekoms gee. En wanneer ons kom met geloof en aanbidding, dan kom God met nuwe lewe, met ewigheid en met sy heerlikheid wat hy in ons inspreek. Wat staan ons te doen in 2021? Ek ken nie jou krisis nie. Ek weet nie hoe naby hierdie krisis in die land aan jou kom nie. Ek weet nie wat die gevolge daarvan is op jou persoonlike lewe nie. Maar bid met geloof. Bid soos Josafat met absolute geloof, nie met vrees nie. Onthou God se werke van die verlede. Weet dat God dit een keer gedoen het en hy sal dit beslis weer doen. Onthou dat hy is jou God. Dat hy is die God van jou voorvaders. Dat jy 'n verbondskind is. Dat jy gedoop is in die naam van God die Vader en God die Seun en God die Heilige Gees. Hy is verbind aan jou. Hy kan jou nie los nie. Staan op sy beloftes. Vat die woord van God en staan op elke belofte en herinner God aan sy belofte. Jesaja 62 sê, die ouens wat God in sy beloftes moet herinner, moenie stil bly nie. Moenie stil bly oor God se beloftes nie. Wees nederig voor hom.
Kom in totale opregtheid voor hom. Bid met 'n verwagting soos wat Josafat gebid het. En moenie die rol van lof en van aanbidding en van die jagaseels in ons gemeenskap onderskei nie of onderskat nie. 2 Kronieke 20 vers 30 sê: Die heerskappy van Josafat het rustig voortgegaan en sy God het hom na alle kante toe rus gegee. Dis my gebed vir jou. Dat God na alle kante toe vir jou sal rus gee, omdat jy op hom alleen vertrou. Here, ek kan nie anders as om u naam groot te maak en u lof te besing nie. Here, ek kan nie anders as om my hande in die lig te sit en te sê, How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great is our God. Sing saam met my, how great is our God. All will see how great is our God. And all will see how great is our God. You're the name above all names. You are worthy of all praise. And my heart will sing, How great is our God. How great is our God, sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Here is groot, is groot, is die naam bo alle name. U is die God van gister, U is die God van vandag, U is die God van die ewigheid. En Here, ons staan in 'n krisis. Ons staan in 'n geweldige krisis. Maar U is groter as hierdie krisis. Here, ons wil sien hoe U veg. Ons wil sien hoe U die oorwinning behaal, Here. Ons weet iets van ons toekoms. Ons weet U is in beheer. Ons glo in U. In U alleen. Mag die genade van God die Vader. Mag die liefde van sy Seun Jesus Christus. Mag die teenwoordigheid van sy gees jou perspektief verander om te sien hoe groot jou God is. Hierdie oorlog is nie joune nie. Dis syne. Gaan in vrede, want God se vrede is met jou. As jy in ons gemeenskap of in 'n ander gemeenskap wil gaan ry en gaan bid en sou God se naam gaan proklameer oor jou wêreld, is die gebedsriglyne beskikbaar. Mag die Here jou seën. Amen.
at his voice, trembles at his voice.